Baie welkom by Kemptonpark Baptistekerk se YouTube kanaal. Verskoon my, ons gaan ons skriflesing kry uit Johannes 15 van vers 1 tot 17. Die tema sal wees: 'n ware dissipel van Jesus dra vrug. Kom ons sluit die oë en nader weer eens die troon van God. Here, daar staan geskrywe: van brood alleen sal die mens nie kan lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. En Here, ons is vanmôre honger en dors na u woord. Wil U ons honger kom stil en ons dors kom les, Here. Kom vul ons met u woord. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Nou, ek wil u net so 'n kort agtergrond gee voordat ons by vandag se teks uitkom. Ons het reeds gelees daar in Jesaja 5 van vers 1 tot 8 dat God Israel sy wingerd noem. Maar die Here was egter ontevrede en ongelukkig met Israel, want hulle het suurdrywe voortgebring. Selfs ook in die gelykenis van die landbouers in die wingerd in Matteus 21 van vers 33 tot 46. Het die landbouers ook nie die vrugte aan die Here gegee soos wat hy gevra het nie, of aan die boer gegee soos wat hy gevra het nie. Nadat hy keer op keer sy diensknegte en einde ten laaste ook sy seun gestuur het. Maar ons het gelees dat almal van hulle gedood is. Nou in Johannes 15 van vers 1 kom Jesus nou en sê dat hy die ware wingerd is. En dat die Vader die landbouer is. En dat ons as die kerk die lote is wat goeie vrugte moet dra. Nie suurdrywe nie. Jesus waarsku ons dus eintlik om nie vrugteloos te wees nie, soos Israel. Maar wys ons daarop dat hy die wingerd is wat goeie vrugte sal dra. Nou die aan voor Jesus se kruisiging het hy met sy disippels gepraat hier in Jesaja 15. Hy gee vir sy disippels 'n laaste bemoediging voordat hy gaan sterf. Ek sien 'n prentjie van hoe Jesus hierdie 11 disippels met 'n innige deernis gesprek voorberei, dat hy nie meer lank saam met hulle sal wees nie. Nou ons weet, daar was 12 disippels gewees, maar toe die Here hierdie gesprek met sy disippels gehad het, was Judas nie daar nie. Want in hoofstuk 13 vers 30 het hy uitgewys dat Judas sy verraaier sal wees. En nadat hy dit gedoen het, het Judas sy goed gevat en die nag ingeloop, want dit was aand. Nou Jesus kom weer eens en praat met sy disippels in 'n gelykenis. In vers 1 tot 8 gaan ons kyk na die vrug. Kom ons lees dit.
Ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy uitgewerk, soos die loot en verdroog. En hulle maak dit bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra, net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my dissipels wees. Nou Jesus verseker sy dissipels, dat hy en die Vader saam besig is, aan die behoud van hulle volharding. Jesus sê, hy is die ware wynstok, en sy Vader is die landbouer. So die landbouer is die een wat die grond van die wynstok sag hou, dit genoeg water en bemestingsstowwe gee. Nou deur die grond sag te hou, verseker die landbouer of die Vader, dat die water en die bemestingsstowwe die wortels van die wynstok bereik. Op sy beurt neem die wynstok dan nou weer die voedingsstowwe en die water op deur die wortels na die lote toe. Nou die landbouer en die wynstok het nou hulle deel gedoen. Die lote of die dissipels of die kerk, ons moet nou ons deel doen. En ons deel is om vrug te dra. Broers en susters, hierdie lote het geen rede of verskoning om nie goeie vrug te dra nie. Want alles is vir die lote voorsien om goeie vrug te dra. Daarom kom Jesus en sê in vers 2, elke loot wat nie vrug dra nie, neem die landbouer weg of sny dit af, maar elke loot wat vrug dra, maak hy skoon of snoei hy om meer vrug te dra. Jesus bemoedig sy dissipels, wat ons insluit, deur te sê, die Vader het julle so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, elkeen wat in Jesus glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Johannes 3 vers 16. En dat hy, Jesus, gekom het, om die volle prys aan die kruis te betaal, sodat niemand verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En 'n verdere bemoediging, sê hy vir hulle in vers 3, hulle is reeds rein deur die woord wat Jesus tot hulle gespreek het. Nou die Vader en Jesus het alles gedoen om ons te kom red. Die mooi geluister. Hulle het alles kom doen om ons te kom red.
Nou as jy Jesus dien, as jy sê jy's 'n volgeling van hom, wat verhinder jou om vrug te dra? Wat verhinder jou en vir my om die Here in gees en in waarheid te dien? Om in die gemeente betrokke te raak. Om die Here se aangesig dag en nag te soek in jou binnekamer. En ook waar die gelowiges saamkom om te bid. En wat verhinder jou om die evangelie met ander mense te deel? Is daar iemand wat nie glo in Jesus nie? Johannes 3 vers 13 sê, elke een wat in Jesus glo, Johannes 3 vers 16, jammer. Elkeen wat in Jesus glo, sal nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kry. Wat 'n belofte en wat 'n beloning. Soos die lote vrug moet dra, so is dit ook diegene wat nog nie Jesus aangeneem het nie, se plig om die knie voor hom te buig en hom aan te neem as jou persoonlike saligmaker. Maar daar kom ook 'n waarskuwing, veral vir die lote. Jesus waarsku sy disippels dat geen loot vrug kan dra as dit nie in die wynstok bly nie. Vers 4 se middel. Daarom gee julle opdrag, bly in my. Maar hoe is dit moontlik om in Jesus te bly? Deur geloof in sy woord en sy beloftes. Deur tyd in die woord te spandeer. Bepeinsing van die woord. Bespreking van die preek tydens middagete op 'n Sondag. Tyd in gebed. Die gemeenskap van die gelowiges deel aan te hê. En dan die herdenking van Jesus as die ware wynstok. Wanneer ons die druiwesap geniet, wanneer ons nagmaal gebruik. Handelinge 2 vers 42. Nou alles hierdie wat ek nou genoem het, kan ons egter nie sonder Jesus doen nie. Daarom sê hy in vers 5, sonder my kan julle niks doen. Maar weer eens beskik hy ons daartoe om te doen wat hy van ons verwag. Want hy sê, bly in my, soos ek in julle. So daarom is dit moontlik om te doen wat die Here van ons vereis. Dit kry ons in vers 4 se eerste deel. Nou ek het net 2 vrugtebome in my erf. Perskeboom en appelkoesboom. Maar ek sukkel al 'n geruime tyd met hierdie 2 bome. Die perskeboom dra baie vrugte. Maar sodra die vrug groot en dit lyk asof dit ryp is, dan val dit af, vrot. Appelkoesboom het 1 jaar so 5 of 10 appelkose gedra en die kom jy haal en slaan dit af. Verlede jaar het 'n vriend uit die Boland uit ons kom besoek en hy werk op 'n plaas wat perskes en druiwe produseer.
En hy wys my toe hoe om te snoei. Ek moet erken, ek kan dit nog nie reg doen nie. En hy het my ook gewys dat daar waterlote is en dat daar lote is wat vrug dra. Nou hierdie waterlote word sommer by die stam afgesny. En die wat vrug dra het my nou min of meer gewys hoe om dit te snoei. Toe ek hom meedeel dat hierdie perskeboom van my hierdie vrotvrugte dra, deel hy vir my mee dat die vrugtevlieg kom. En wanneer die vrug nog in knopvorming is, dan kom die vrugtevlieg en hy kom lê 'n eier in die knop. En hy sê vir my, daarin kan ek niks doen nie. Die eier is gelê. Maar hy het my toe vertel wat om te koop om die boom te spuit sodat dat eier kan doodgaan voordat die boom begin blom. Want hy het vir my gesê as dit begin blom, dan is dit te laat, dan gaan ek vrotvrugte weer eens kry. En dan het hy my ook vertel wat hulle doen op die plaas om uitvoervrugte te kweek. Hy sê as jy die loot los, laat dit lank groei, dan kan dit vir jou baie vrugte gee. Maar dit gaan nie vir jou groot mooi vrugte gee wat hulle gebruik om uit te voer nie. So hoe korter die loot is aan die stam, hoe meer kry hy water en voedingsstowwe. Hy dra minder vrug, maar hy dra beter vrug. Nou broers en susters, soos hierdie vrugtevlieg, kom die duiwel ook. En hy kom lê 'n eier in ons harte. Wat dit ook al mag wees. Galasiërs 6 vers 19 en 20 noem 'n paar. Oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloesheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en ander dergelike dinge. Die eier is gelê. Wat nou? Maar dank die Here vir sy groot genade. Die landbouer, die Vader kom. Hy kom met hierdie spuitmiddels om daai eier wat die duiwel gelê dood te maak. En hy los dit nie net daar nie. Dan vat hy hierdie loot en hy snoei hom. Hy maak dit skoon. Hy sny weg dit wat ons onrein maak. Vers 2 en 3. Genadiglik as die Vader nie 'n landbouer soos ek, wat nie weet hoe en wanneer om te snoei. Hy weet presies. Nou soms as hierdie snoeiproses pynlik en seer. Want die Here laat
beproewings op verskillende maniere in ons lewens toe. Maar danksy sy genade is hy nie daar om hierdie lood af te sny nie. Maar hy snoei hierdie lood om veel vrug te dra. Sy belofte is immers, hy laat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. En daarom moet ons aan die snoeiskerf, die woord van God, onderwerp. Nou wat is die vrug wat ons moet dra? Ons kyk weer eens na Galasiërs 6 vers 22. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Dit is die vrug van die Gees. Maar dan kom ons terug wat die Here vir ons sê. As ons nie in hom bly, sal ons nie hierdie vrug kan dra nie. Want hy is die weg, die waarheid en die lewe. Soos wat die water en die voedingsstowwe deur die grond opgeneem word, deur die wortels opgeneem word, om by die lote te kom. So doen hy dit met ons. Ons kan nie lief hê sonder die Here nie. Broers en susters, ons het lief omdat die Here ons eerste lief gehad het. Ons kan nie vergewe sonder Jesus. Aan die kruis het hy gesê, Vader, ek vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ons moet in die wingerd bly. Ons moet in die wynstok wees. Uit hom, deur hom, tot hom, kan ons gesonde, uitvoergehalte vrug van die Gees dra. Nie soos my persgeboom nie. Nou as ons na hierdie diens by daardie deur uitstap, moet ons die evangelie verkondig in Kemptonpark, deur evangelisasie, elke een wat ons teekom, en tot aan die uithoeke van die aarde. En dit is wanneer ons as 'n gemeente in sending betrokke is. Maar 'n vriend het vir my gesê, slegs die beste vrugte word uitgevoer. Daarom kan ons nie bekostig om 'n vrug van swak gehalte vir die Here te dra nie. Hoe lyk die vrug wat ek dra? Kom ons kyk, wat is die gevolge as ons in Jesus bly? Die Bybel sê, sy woord sal in ons bly. Ons sal vra net wat ons wil, en hy sal dit vir ons gee. Vers 7. Maar ons moet egter verstaan, wat ons vra, moet in lyn wees met God se wil.
Ons sal die Vader verheerlik, hy sal 'n welbehae hê, en ons sal Jesus se disippels wees. Vers 8. Wat is die gevolge as ons nie in Jesus bly nie? Dan sal ons, soos die waterlood, of die lood wat nie vrug dra nie, afgesny of uitgewerp word. En dan sal ons verdroog, in die vuur gewerp en verbrand word. Vers 6. Nou soos die ander disippels, die ander 11, en Judas ook vir 3 jaar saam met Jesus gewandel. Soos daardie waterlood, wat al die water, al die voedingsstowwe gekry het, om vrug te dra. So het Judas ook geniet wat Jesus aan hulle gebied het. Maar die uiteinde van hierdie lood wat nie vrug dra nie, was die vuur. Dit is verbrand. En die uiteinde van Judas was die hel. Daarom wil ek jy nooi. As jy nog nie die Here ken, haas jou om jou saak reg met hom te maak. Daarom wil ek jy nooi, as jy nog besig is om kerk te speel, haas jou om jou verhouding met die lewende God reg te kry. Die vraag ontstaan by my, lyk ek soos die ander lote aan die wynstok? Geniet ek die samesyn van die gelowiges, die gebede, Jesus se algemene genade? Maar dra nie die vrug wat by die bekering pas nie. Iemand onthou, die Bybel sê, die boom word aan sy vrug geken. Dan wil ek weer vra, hoe lyk die vrug wat u dra? Hoe lyk die vrug in my lewe? Miskien kan ek voorgee. Ek kan 'n voorgee vrug dra. Ek kan 'n skynvrug dra. Wat ander mense flous. Ek is 'n Sondag Christen, maar deur die week lewe ek soos ek wil. Want niemand van die kerk sien my nie. Maar wees verseker, broers en susters, God sien. Hy is alsiende. Hy sal dit aan die lig bring. Miskien steek ek dit baie goed weg. Miskien sal die Here dit nie in hierdie tyd van my lewe hier op aarde openbaar nie. O, maar wees verseker. Hy sal dit doen op die oordeelsdag.
sal hy dit aan die lig bring. En dit is dan wanneer hy sal sê, gaan weg. Ek het jou nooit geken. My Here, ek was elke Sondag in die kerk. Ek was elke Sondag aand in die kerk. Ek gee meer as my 10de. En in naam het ek duivels uitgedryf. Ek het jou nooit geken nie. Die Vader het jou afgesny van die wynstok. Op wat 'n rede of verskoning ek ook vir die Here sal gee. Dit sal nie baat nie, broers. Wat 'n vrug dra ek? Is dit soos my perskeboom wat my bly maak? Wanneer die vrug begin uitkom en groot word, al die voedingsstowwe, die water wat ek gegee het, maar aan die einde van die dag stel het my teleur. Maar nadat Jesus hulle aangespreek het oor die vrug wat daar moes gedra word, kom hy. Ons dien 'n wonderlike God, mense. En hy verklaar sy liefde. In vers 19 tot 16. Ek kan dit nie beter as Jesus stel nie. Daarom stel ek hom aan die woord. En kom ons lees vers 9 tot 16. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, dat my blydskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Dan kom hy in vers 13 en hy sê, groter liefde het niemand as dit nie. Die liefde wat ons Here Jesus vir ons het. Dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknegt nie weet wat sy Heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra. En dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. Wat 'n wonderlike liefde betoon Jesus aan ons. Maar hier in vers 16 sê hy, ek het julle aangestel om vrug te gaan dra. Om die evangelie te gaan verkondig.
En as gevolg van vers 9 tot 16 gee Jesus vir ons 'n opdrag in vers 17 dat ons mekaar moet lief hê soos hy en die Vader die voorbeeld aan ons gestel het. Ten slotte, ek het my vriend se raad gevolg. Ek het die hoeveelheid water gegee wat hy gesê het. Ek het die spuitmiddels gaan koop en die boom gespuit, soos wat hy my aanbeveel het om dit te doen. So ek sien uit na hierdie jaar, vrugtetyd. Wat se vrugte my bome sal lewer. Vir al die opoffering, vir al die voorbereiding wat ek gedoen het. En broers en susters, so sien die Here ook uit om te sien of ons die ryp uitvoergehalte vrug van die Gees oorvloedig gaan dra. Nadat die Vader uit liefde sy seun vir ons geoffer het. Nadat Jesus uit liefde sy lewe vir ons afgelê het. Kan ek u vra? Kom ons stel hom nie te leer nie. Here, baie dankie. Ons weet, sonder u kan ons niks doen nie. En daarom kom ons, en ek wil u vra, om die vrug van die Gees in ons lewens te bewerk. Here, ons is swak, en arm, en nietig, en blind, maar deur u krag, en deur u sterkte, kan ons die vrug lewer, wat u van ons vra. Help ons, Here, om u nie teleur te stel. Vra dit in Jesus naam. Amen. Ons hoop jy is gehelp deur die boodskap waarna jy sopas geluister het. Indien jy meer sulke boodskappe wil hoor, wil ons jou aanmoedig om by ons kanaal in te teken. Klik op die subscribe knoppie en daarna op die klokkie langsaan. Klik dan op die klokkie ikoon wat all sê en voortaan sal jy in kennis gestel word sodra ons 'n nuwe preek oplaai. Die Here seën jou.